belong. Wow, dis 'n moeilike Engelse woord. Ek het gedink almal van ons belong maar net. Maar hoe meer ek oor dink, hoe meer besef ek om regtig te behoort is om jouself te gee. As 'n mens jouself nie kan gee nie, kan jy nie behoort nie. 1 Johannes 4 het my hierdie week so aangeraak. Jy moet na die boodskap luister. Jesus, ons kan aan hom behoort. Ons kan aan God behoort, want hy het homself gegee. Net so in jou huwelik, jy kan net behoort as jy jouself gee. In hierdie gemeente, jy kan net behoort as jy jouself gee. In 'n selgroep, jy kan net behoort as jy jouself gee. Ek daag jou uit, gee jouself.